Ja. Nou gaan ons mos nou voorgaan, ons sien dit. Nou onthou nou, elke keer jy gaan net tot by number 3 op die pad, ons sien dit. Ja, nee, onthou jou speed is 28, 30, 35, ons sien dit, né? Ja. Nee. So jy hou ook net so in die pad straight mos, né? Ja. Mag nie shoulder ry nie, mag nie oor die lyn gaan mos en dit nie, né? Ja. Nou soos hierdie pad hierso voor, nou ben dit mos, né, is mos jou intersections mos en dit, né? Ja. So elke keer voordat jy verbygaan, jy moet Sheba spielie, spielie, spielie. Bend over, Sheba, en Sheba mos en dit, né? Ja. Jy moet altyd baie kyk, dit noem hulle intersections mos en dit, né? Ja. Right, en nou kan ek maar vooraf, Sheba spielie, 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 clutch, gear, hand op, voet af mos en dit, né? Ja. So elke keer voordat jy change, jy moet Sheba spielie, spielie, spielie mos, né? Ja. Kan die gear, clutch fully, change die gear, hand op die stuurwiel, voet van die clutch af mos en dit, né? Ja. Dit noem hulle gear changing method, gaan ek julle mos, né? Ja. Nou daarso voor, nou gaan ons mos lekker right gaan. So onthou as Margaret, as daai vrou vir jou vra, gaan ek 'n kopelletjie right hier mos, né? Ja. Dan begin jy klaar. Mirror, mirror, blind spot indicator mos, né? Ja. So nou is ek klaar by number 2 mos, né? So hou ek hou by number 2 mos, né? Ja. As jy in number 3 was, dan moes jy terug gegaan het number 2 toe. Ja. Want jy kan nie in number 3 draai mos nie. Draai. Want jy gaan mos nie Emma mos nie, né? Ja. Nou Sheba het die pad mos vooruit. As dit sharp is, al wat jy dan doen is jy Sheba blind spot, dan draai jy mos en dit, né? Ja. En so ek check my pad, check my pad, Sheba blind spot, en push hom toe, push hom toe, push hom toe, push hom toe mos, né? Ja. En ons so lekker die pad, so jy mag nie shoulder trap nie. Jy moet probeer nie die lyn trap nie, né? Ja. Dan weer gaan ek die straight toe mos, né? Ja. Nou sê jy number 2 mos, né? Nou wil jy number 3 toe gaan mos, né? Ja. Begin jy acceleration eers voordat ons change. Ons moet Sheba spielie, spielie, spielie. Clutch, number 3, hand terug en voet af mos en dit, né? Ja. So voet is heeltemal af mos en dit, né? Ja. Nou vra daai vrou vir jou, gaan ek hier kopieletjie lefty mos, né? Net so as jy links draai, dan sê jy jy spielie, spielie, blind spot en dan panja panja op mos en dit, né? Ja. Nou, partykeer vra sy hand signal, dan is dit 1 2 3, arm uit en haal jy hom heeltemal uit. Dan buig jy hom net so vir ons, né? Dan is dit 1 2 3 4 times. Arm terug mos en dit help nie, né? Ja. Net so. Nou moet ons stop, ons sê maar spielie, spielie, spielie. Eers voetbriek bietjie aan, bietjie aan, bietjie Ja. aan. Clutch fully in en dan weer voetbriek mos en dit, né? So mooi agter die bord stop mos en dit, né? Ja. Dan moet jy eers handbriek, dan gaan jy klaar na gear number 1 toe mos en dit, né? Nou weer Sheba full observation. 1 2 3 4 en 5 mos, né, net. Ja. Dan voel ek die handbriekie, dan half clutch mos en dit, né? Ja. En dit. Nou Sheba, is die pad skoon? Is die pad skoon? As die pad skoon is, los die voetbriek en dan weer Sheba, check jou blind spot en dan push and pull, push and pull, push and pull, push and pull mos en dit, Ja. né? Onthou jy mag nie die skouer raak mos nie, né? Ja. So dan sê jy mos nou weer so mooi in die pad, dan moet jy weer terugtrek. Trek en stoot, trek en stoot, trek en stoot mos en dit, né? Ja. Jy mag nie laat die stuurwiel gly in jou hand nie. Jy weet mos as ons mos jiga, dan los ons laat die stuurwiel gly. Ja, jy mag dit mag nie doen nie. nie. Jy moet push and pull, push and pull, push and pull mos, Ja. né, en dit, né? Onthou as jou hande kruis ook en dit, one point, one point, one point mos, né? Jy mag ook nie palm ry nie. Ja. Jy weet. Op die baan kan jy palm ry, maar Ja. hierso moet jy push and pull, push and pull. Elke keer as jou arm so maak, one point, one point, one point, Ja. mos en dit, né? Nou is ons weer op die pad mos en dit. Nou gaan ons weer 'n bietjie number 2 toe mos gaan, hè. Nou begin ons acceleration. Ons sê maar speedy, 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 clutch, number 2, hand, voet op mos en dit. Ja. Net so en dan doen ons, né? Ja. So potholes ook, jy ry maar net so deur die potholes mos en dit, né? Ja. Jy kan nie jiga daar, jy kan nie jiga daar so nie. As jy op die skouer ry, dan verloor jy vol points mos en dit, né? Ja. En dit. Want onthou nou by die learners het jy geleer, no driving on the shoulder of the road, so jy mag nie op die skouer van die pad ry mos en dit nie, né? Ja. Jy mag ook nie opposite side nie, né? Ja. Tensy jy overtake, dan kan jy opposite side gaan mos en dit, né? Ja. Soos hierdie water, ry ook maar net so rustig deur die water mos en dit, Ja. né? So jy ons net daai ou ingangetjie daarso en dan weer 'n keer 1 2 3 indicator mos en dan net voordat ons draai, Ja. as jy by die blind spot en dan draai ons push and pull, push and pull, push. So jy gaan maar net so deur die water mense ry, né? Ja. Ons al hy het 'n roete. So dis hoe die pad gaan werk in April. Né? So daar's maar baie goed wat ons moet onthou om te doen ons en né? En mense sê mense moet water wees, né? So elke keer die pad ook, jy moet meer as 20 minutes op die pad wees mos en dit, né? Ja. So 20 minutes, as jy minder of 20 minutes is, dan fail jy vir dit mos, né? Ja. Onthou, die belangrikste is hierdie mirror checking mos, né? Ja. Né? En onthou, jy gaan net tot by number 3 af hoe die pad is mos en dit. Ek gaan sommer hier so stop, dan change ons gou-gou mos en dit, né? Ja. So lekker clutch in en dan full brake mos en dit, né? Ja. Right toe, handbrake op, dan weer terug. Ons change so net. Oopsie. Okay, so voordat ek gesê safety belt aansit mos, né? So onthou nou moet jy die starting procedures doen mos en dit gaan nie Afrikaans of Engels gaan. Afrikaans dit. So, nou onthou nou op die voordat ons nou die pad kan vat, dan moet jy eers jou sitplek regstel. Nou net daar so 'n liewertjie daar so, dan kan jy hom lekker regstel daar vir ons, lekker op. Daar sê dit kom nou ons nog so lekker hoog op. Daar sê. Ja, jy het jy voel eers hy trek van jou, so goed daarso. Clutch heeltemal in, laat jy net voel hy's reg vir jou. Bietjie sappie. Hy is so 'n klein bietjie hard mos, né? Hy's bietjie anders as bakkie, maar hy's die same motion, same motion mos, né? Nou ja, jy die handbrake is op, die gear is by neutral mos, né? So ek kies safe mos, né? So ons hou heeltyd daai voetbrake in daarso. Voetbrake, daar sê. Right, kom ons doen die starting procedures, né? Nou onthou nou as jy pad toe gaan en dit, né? Nou gaan jy vir die vrou sê, nee, gaan vir haar Margaret sê, my safety belt is vas, dan maak ons die safety belt vas daarso. Kom ons maak dit sommer vas. Daar sê, baie great. Right, nou sê jy vir haar die handbrake is op en die lorry is in neutral mos, né? Né? So dan after jy dit gesê het, so jy sê vir my safety belt is vas, die handbrake is op, die lorry is in neutral mos, né? Ja. Ek start die lorry, dan start jy heeltemal die lorry. Bram, kom ons start hom sommer daarso. Kom maar net hier. Right, nou, Jappie, so nou in ander woorde, nou sê jy vir haar, al die liggies is dood, die lorry werk nie met 'n choke nie en dit werk ook nie met air brakes mos nie, né, né? So dit gaan jy maar net sê wanneer jy nou klaar is met jou jaartest mos, né? Nou is jy mos torpong mos en dit, né? Nou ja, maar nou gaan ons mos lekker vooruit, so hande altyd so lekker op die stuurwiel. Alright, nou, so nou gaan ons begin met daai full observation. So ons sê maar blind spot daar en dan spielie. Ja, sê spielie, spielie, blind spot. Clutch fully in daarso. Lekker gear number 1, so na my toe, onder toe. Nou jy sal voel hierdie gears mos, né, net ja, hy is so bietjie harder mos, né. So jy moet heeltemal na my toe en dan onder toe mos, né. Hy voel hom gou-gou weer daar. Voel jy daar so en dit, né? Nou is hy heeltemal en dit mos, né. Jy voel hom sommer wak wak mos en dit, né. Nou gaan hy weer full observation. 1, 2, daar sê 3, 4 en 5. Dan maak ons die handbrake los. Daar sê. Nou moet ons die half clutch doen mos, ja, net die hand terug op die stuurwiel. Nou begin ons met hierdie voet mos, né? Ons los hom so klein bietjie, klein bietjie, klein bietjie, klein bietjie, klein bietjie. Jy sal sommer hoor hoe maak hy mos, né? Goed, maar daar sê amper, amper. Net daar so. Nou die monati mos, né? Los net die voetbrake vir ons. Daar sê, daar gaan ons mos net. Dan kan jy die voet afhaal. Daar sê, daar sê, okay, so voordat jy begin met Mafura, laat hy eers lekker loop begin mos, né, né, dan sal jy begin Mafura mos, né. Nou voel jy, nou het jy acceleration daar so mos, né. Nou moet ons gear number 2 gaan. Ons sê maar spielie, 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 clutch fully in. Lekker number 2, straight op, klik, klik. Hand is op, voet is af. Daar sê, net so op en net. So nou gaan ons nie meer Mafura gebruik nie, né? Nee, nee. Want onthou, die draai is baie naby mos en dit, né? So daarvoor gaan ons mos nou cut die left mos, né? Nou sê by ons spielie, hierso, hierso. Die 1, 2, en 3 en dan panja panja. Daar sê, kom ons sê maar weer 1, 2, 3, indicator. Kom maar net. So ons gebruik mos niks acceleration nie, Appie mos, né? Want hoekom gebruik ons nie power nie? Want kan die ons moet draai mos, né? En ons gaan mos nie stop daarso nie, né? En net. So nou sê by ons, hoe lyk daai pad daar so op die? Dit lyk skoon, né? Dit lyk En, skoon. Daar sê. Nou net voordat ons hier gaan en net voordat ons draai. Ons sê by die pad weer daar, ons sê by die blind spot en dan draai ons. Daar sê push and pull mos, né? So. Daar sê so mos, né? Want as jy so maak, 1 point, 1 point, 1 point mos sê net, né? Nee, sal sharp wees, sal sharp wees. So in ander woorde en dit, hè, so jy kan nie number 3 toe gaan in die pad mos nie, hè. Want die pad is te lelik mos en dit, hè, hy het te veel gate, jy gaan te veel hop mos en dit, hè. Nou sien jy hierdie pad hier voor mos, né, is mos ook 'n intersection mos, né, dit, né. Nou daar's nie 'n stop nie, daar's nie 'n stop nie, ons het nie 'n stop nie. Nou wie gaan nou stop? Dis die Malati mos, né. So wanneer ons hier naby kom, Japie, en daar kom 'n kar van daai kant of daai kant, dan sal ons eerder stop mos, né. Eintlik het ons right of way, maar die ander mense weet dit nie. Want daar's mos nie 'n bord en daar's nie 'n bord mos nie, en dit, né. Dis die Malati. So ons sal maar liewerste safe wees. As 'n koloi kom, ons stop mos, né. So ons hou net so lekkertjie straightie. Nou sê by ons, spielie, spielie, spielie mos, né. Ons buig net so bietjie aan, ons sê by die pad daar en ons check die pad hierso weer mos, né, net, né. So as dit safe is, dan gaan ons maar net verby mos, né. Ja, safe, so dit lyk sharp mos, né. Want jy sien mos, daar's nie 'n stop nie en hier's nie 'n stop nie, né. So as daai mense van daai kant af kom, wat gaan hulle doen? Hulle gaan ry. Hulle gaan ry mos en dit, né. Want daai op die stop mos, né. Nou hierso voor gaan ons bietjie regs draai mos af, né. So onthou nou, daai dag wanneer jy test, as daai examiner vir jou sê, "Gaan ek die kopieletjie right mos," né, dan moet jy dadelik begin met die inspection mos, né, of jou observations in ander woorde mos, né. Onthou as hulle vir jou vra daarvoor gaan jy left, dan begin jy center mos, né. So ons sê ba spielie, ons sê ba daai spielie, ons sê ba blind spot en dan panja panja mos, né. Kom ons doen dit saam, ons sê ba 1 2 3 panja panja. Daar is ek nie monati mos, né. So dis jou half observations mos en dit, né. So jy moet net jou half observation doen, dan is jy sharp en dat jy hoef mos nou nie meer observations te doen nie, né. Nou sê by ons kopiele mos, né. Jy sien deur is 'n kar en daar's mense wat hardloop en dit, maar ek meen daai mense is klaar verby. Die tyd wanneer ons daar kom, dan is hulle verby, dan kan ons mos jiga mos en dit, né. As hulle nog op pad was, dan sal ons gestop het mos, né. Maar ons sien daai bakkie ook, hy is mos ver mos, né. So ons sê by blind spot en dan draai ons push and pull mos, né. Maar nou sê lekker lekker, net so. Hy is nie nog net so en dan weer lekker voet. Daar sê, daar sê, daar sê. Jy sien, hy is net so 'n bietjie anders as Hy is net 'n gewoonlik. bietjie anders, ja. Dis die ding. Dis meer jy drive point by point mos. Nee, dis die Malati net. Kyk as ons gewoonweg drive dan nou, dis die ding mos, nee. Maar nou ons moet nou weer push and pull, push and pull. Alles is K53 mos en dit, nee. Nou, ons gaan nou daarso voorby. En jy sien ons bly by number 2 mos en Bly dit by mos, number nee. 2. Want hoekom, die pad is te sleg mos, Pad nee, is te nee. sleg. Ja, gewoon. En net. So nou, kom ons sê die vrou vra vir jou, daarvoor you have to turn cut die left mos, nee. With the hand signal of left mos, nee. Alles is so ver, ja, nee. Alles is so ver. Kom ons sê as sy vir jou die instructions gee hierso, dan begin jy klaar. Want onthou sy merk jou hierso mos, nee. Nou doen jy dit nie hierso nie, maar jy doen dit daarvoor. Dan moet jy weet sy het jou klaar hierso gemerk mos, en dit, nee. Dis die ding. So as sy sê vir jou, "Vat ek 'n kopieletjie lefty with the hand signal," dan begin jy dadelik mos, nee. Nou sê by ons om spielie, spielie, blind spot van jou op mos, nee. Maar kom ons sê maar 1 2 3 panja panja op. Nou vir die hand signal mos, nee. Nou sê ons spielie, spielie, blind spot. Daar sê haal jou arm heeltyd by die venster uit. Nou draai daar sê, nou draai hom so. Nou maak jy net 1 2 3 en 4. Daar sê Kimonati. Dis die hand signal of left mos, né? So jy gaan dit net doen as sy jou vra wanneer om dit te doen, né? As sy sê gatjie lefty, dan weet jy net 1 2 3 panja panja mos, né? So hier is mos nie 'n stop sign mos nie, né? As jy by die pad daar, as jy by die gate daar, as jy by ons net die blind spot, dan draai ons mos net, né? En net. Daar sê baie great, baie great. Jy sien jy moet net so kap by hom, né? Ja. Dan is dit nie so moeilik nie, né? Dis net baie anderste. Net bietjie anders. Baie baie. Jy sien, dis hoekom ek vir almal sê is point by point, point by point driving mos en dit, né? Dis nie meer laat van K53 mos en dit, né? Want onthou, jy is nou gewoond aan jou eie bestuur. Jy sien, dis nie meer laat toe. Right, so nou ja, daar so voor gaan ons nou weer bietjie na die right mos, né? Ja. So nou sê ons weer spielie, spielie, blind spot daarso en dan van jou onder die monatjie mos, net. So is al wat jy doen. As ek vir jou vra, gaan jy bietjie right hier, dan sê jy by net 1 2 3 indicate mos en dit, né? Nou kry ons ons stop sign hier so voor mos en dit, né? En nou onthou nou, elke keer voordat jy stop, moet jy Sheba spielies mos en dit, né? So in ander woorde, as jy nie spieeltjies kyk nie, okay, jy verloor 3 points, 3 points, 3 points heeltyd, né? En dit is baie, dit is baie Dis points baie. daai, né? Nou ons Sheba mos, want ons het nou klappanja gebruik mos, né? Ja. Nou moet ons seker maak ons gaan nou lekker stop mos, né? Nou Sheba ons spielie, spielie, spielie mos, né? Nou gaan ons lekker stop voor die bordjie, né? Hop, sê so bietjie vroeg, maar jy moenie worry nie. Ja, sy amper daar so, amper daar so. Entjie monatjie, net so. Lekker man. Ry af en dan hou ons albei voete daarso, né? Daar sê 100%. Eers handbrake op. Dan sit ons by gear number 1. Daar sy hand is op die stuurwiel en dit. Nou moet ons sê maar full observation. 1 2 3 4 en 5 mos, né? Ja. Dan mag ons die handbrake. Nou doen ons die half clutch mos, né? Dan begin ons mos net daai bietjie aan mos, né? So, ja, so. Net daai. Net so en voetbrake af. En dan sê ons maar net die pad daarso, sê maar die pad voor en dan net voordat ons draai op hier, sê maar blind spot, né? Dan vat jy hom so mooi vir ons daarso. Jy sien nou as jy so 'n bietjie ry met die bakkie en dan kan jy bietjie die voet oefen. Veral hy push en pull, push en pull, jy sien. Maar dis bietjie anders. Bietjie anders, ek sien so. Dis nie nou, dis nie meer wat is. Jy sal. Ja, weer net so jy voel mos nou, nou is jy weer lekker by die strydpad mos, né? Ja. Kom ons gaan nog so 'n klein bietjie maar vooruit daarso mos, né? Nou sê by ons spielie, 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 clutch fully in. Dan change ons na number 2. Dit klik. Hand is op, voet is af. Daar sê jy sien net so mos, né? So elke keer as jy gear change, jy sê maar spielie, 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 dat die clutch hier, hand af, change die gear, hand terug, voet af van die clutch af mos, né? Dankie monatjie mos, né? Sien mos nou weer hierdie intersection, nou sê ons weer spielie, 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 ons blik so 'n bietjie, ons check die pad daar, dan check ons die pad voor mos, né? So hulle noem hierdie alles intersections, intersections mos, né? Ja. Nou kom ons sê jy sê maar nie, dan verloor jy 5 points vir die pad en jy verloor 3 points vir die spieeltjies, né? So jy sien is sommer 8 points at once. So is klaar baie weer mos, né? So is nie maar laat toe net. Maar verder dan jy net so knap vir ons, net so. Dan is jy 100%.